niemand gaan glo nie. Reg voor jy sal jy in Nyala sien wat hy fucking top is. Hy eet so pas af. Nee, neem dit af, want dit is fucking belangrik. Hierdie gaan ek vir almal wys. Oh, fucking, wat is dat? Hy sê, bok eet nie vlees. Een bok eet nie vlees nie, hy eet al, eet hy jou boetie. Kom, stuur dit op ballas. Ek gaan dit stuur op ballas. Weet jy, hy eet die stuk fucking stuik op. Hy kan het raag. Maar hy nie kan nie. Hy sik al. Hy kan het raag, jyre. Soek hier die stuur. Oh, jy gaan die vandag nie, ek het my boetie geëet, jy is nie, he. Jy vrou gaan nie baie happy wees, nie, he. Kyk, die fucking Nyala. Nee, hy is fucking af. Dit wees jy, as jy met dieren met mense fucking wat groot word, om fucking hulle word hulle mal. Heere, my, hou van die fucking braai eraf. En hy voel fucking, hy keet ons tyd voor ons.